Vanoggend is ons hier by die Santa Hotel en Spa en die pragtige Mischka Patel is saam met ons vanoggend. Mischka, welkom by die Groot Ontbyt. Oh, baie dankie dat jy my genooi het. Jy het die afgelope 2 jaar baie hoogtes bereik in jou loopbaan, van top 12 my juffrou Suid-Afrika en dan top 10 finalist vir die SABC 3 Presenter Search en nou uiteindelik is jy Priscilla se aanbieder. Eerstens, veel geluk. Baie dankie. Het jy vandag een af geweet dit is presies wat jy wil doen? Eindelijk nie, ek wou nog nooit, ek nooit gedink aan een tv-aanbieder word of modelwerk of enig iets te doen nie, want ek was baie streng groot gemaak. Ek praat van, ek was matriek en my inkomtyd was 9 uur, ja. So, ek was altyd baie akademies groot gemaak in die sin van, jy word of 'n prokureur of 'n besigheidsvrou of iets in daai rigting. So, ek het my eie paadjie begin volg nadat ek besigheid geswat het. En ek het vir myself gesê, weet jy wat, omdat ek so erg geboelie was op school, en omdat, dit was 'n laerskoolonderwyser wat eintlik vir my gesê het, omdat ek van Ida's Vallei Stellenbosch was, gaan ek niks en niemand wees nie. En ek het vir myself besluit, weet jy wat, ek wil daai norm breek. Ek wil hê mense wat in dieselfde omstandighede groot geraak het as wat ek het, moet vir hulself kan sê, weet jy wat, enough is enough. Staan op vir jouself. My pa, die MD van Sigma Health in Belleville, bijvoorbeeld, hy wou nooit uit Ida's Vallei trek, nie, al kon ons hoeveel keer, want hy wou vir my en my broer geleer het, be proud of who you are and be proud of where you come from. So ek dink dit is my grootste motivering om vir my te kry waar ek is vandag en ek is nog steeds trots om te sê, ek bly nog steeds in Ida's Vallei. Ek gaan bly nog steeds by my pa, gaan kuier vir my pa en vir my 4-jarige sissie. Die afgelope 2 jaar was 'n rollercoaster. Ek bedoel, Miss South Africa top 12, Miss Earth South Africa top 10, Miss Viet South Africa to present a search on 3. Ek weet jy, ek was 21, so jy weet, jy soek jouself nog. Toe dink ek gaan my voet in elke poel water indruk. En ek sê eindelijk waar ek hoort. Ek is uiteindelik waar ek wou wees. Jy het onlangs deur 'n baie moeilike tyd in jou lewe gegaan. Hoe het jy dit verwerk? Dis nou 7 maande sedert ek my ma verloor het. En dit was seker die besigste 7 maande van my lewe. In die sin van, ek het 4 maande terug, was ek aangestel as die nuwe aanbieder vir Priscilla. So al dit het gebeur, so vinnig. Alles het so vinnig gebeur. Ek sikkel nog steeds elke dag, ek gaan nie jok nie. My ma is my foon se wallpaper, my hele kamer is vol foto's van haar. Ek praat elke aand nog met haar. Ek dink ek het al gehuil, regtig nie. Dit is moeilik. Ek dink dit gaan nog 'n hele tydjie vat vir my om gewoon te raak hieraan, want jy weet, iets groot gebeur in jou lewe, die eerste ding wat jy wil doen is jy bel jou ma. En ek dink dit is die moeilikste aanpassing vir my, is om te weet, sy is nie nou meer daar die groot goed om my lewe mee te deel nie. Maar gelukkig het ek nog my pa en my 4-jarige sissie en my boetie en ek het ongelooflike vriende. So, het is moeilik, maar mens gaan aan. Wat is jou motivering in wat jy doen? Eerlikwaar, dit was nog altyd my ma. En nou is dit nog meer my ma as ooit. Ek weet, ek het nou 'n engel om my elke dag en dit sit daai ekstra druk op my om te presteer en om goed te doen in my lewe. Maar nou het ek ook 'n 4-jarige sissie. So alles wat ek doen, elke liewe dag, is vir my engel en vir my sissie. Jy het ook vroeger genoem dat jy geboelie was op skool. Watter raad het jy vir jong mense wat geboelie word? Ek dink om geboelie te word, dis een van die moeilikste tye in my lewe. Ek was vir jare geboelie. Dit was nie net 1 jaar of net 1 keer of net 2 keer nie. Dit was vir jare. Ek dink van dat ek 9 was tot en met einde matriek selfs. En ek was gesê, ek is langweens binnekop. Ek was altyd die langste in my klas, selfs tussen die seuns. Ek het die grootste voorkop in my klas gehad en dis die een ding wat my altyd laat uitstaan. Het my groot voorkop, my lengte, my blasval, my fun wat Patel is, maar ek is vlot in Afrikaans. So vir jare lank het ek 'n kompleks ontwikkel van myself. Jy weet, nommer 1 het was ek gesê, ek gaan nêrens kom in die lewe nie omdat ek van Ida's Vallei kom. En nou met my groot voorkop, o nee. Maar ek dink het was tydens meer vir Suid-Afrika wat ek vir die eerste keer in my lewe al my flaws aanvaar het. Ek onthou dit was Melinda Bam, wat na my gekom het van vir eerste, ek dink het was 3 maande, het ek altyd 'n kuif gedra vir meer vir Suid-Afrika, want ek skaam vir my voorkop. En het was in die swimwear round wat sy na my te gekom het en amal het hulle los hare en dit lyk so stunning en hier maak sy my hare vas, maar alles terug vas. Sy sê, kyk jouself in die spieël.
En dan kom je uit. Vat zo lang als dat je wil. Vat jouw tijd en kijk jezelf in die spiegel en zie je hoe de rest van die wereld jou zien. En ik het gehuil. Ik kon niet mezelf in die spiegel kijken. Nie. Dat het zeker hier 2 uur geneem. Maar toen ik daar uitloop, toen win ik die challenge. En dus toen ik net besef het. Weet jij wat? Ik hou van elke ding van mij. Ik ga het aanvaar. Flows en al. Vandaag draag ik altijd mijn haren uit mijn voorkop, zoals je kan zien. Ik draag altijd waks kunnen om mij nog langer te maken. Ik is trots om te zeggen, hey, ik is Mishka Patel. So my advies is, accept who you are and be proud of who you are. Mishka, baie dankie dat jy tyd gemaak het vir ons van vandag en alle sterkte toe met Pesella. Baie, baie dankie.